Welkom by dag 26 van die Pase tot Pinkster thuisretreat. Vandag is Dinsdag, 12 Mei, en die tekstgedeelte waarby ons stilstaan is Filippense 3 vers 7 tot 11. Ek wil jou uitnooi om vir 'n oomblik saam stil te word. Gaan dalk na 'n plek waar jy rustig kan wees, waar jy op Godse woord kan fokus. Steek 'n kers aan en haal 'n paar keer diep asem. God is hier teenwoordig. Kom ons bid saam. Dit is U Heer wat my lot bepaal. U is outeur van my verhaal. U ken my dae en my gedagtes. U ken my vrae, begeertes, klagtes. Skepper Heer, ek is klei. Kom beheer, kom vorm die stof in my. Amen. Filippense 3 vers 7. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus, my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee
omdat de mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die kracht van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy leiding, deur aan hom gelijk te word in sy dood, in die verwachting dat ek self sal deel hê aan die opstanding uit die dood. Vandag het ons weer uit die brief van Paulus aan die Filippense gelees. In hierdie gedeelte praat hy oor die vreugde wat hy daarin vind, om hom in te span om Christus te ken en die kracht van sy opstanding te ondervind. Al beteken dit dat hy dalk sommer deel hê aan sy lyding. Paulus verwoord sy alles oortreffende begeerte om Christus te ken met die woorde: "Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus, my Here te ken, oortref alles in waarde." Hierdie brief, en vooral hierdie gedeelte, praat van 'n hinkering na Christus, om hom waarlik te ken. Dit skep 'n diepe begeerte by ons as gelowiges om God deur Jesus te leer ken, en dit stuur ons om dit in ons lewens te gaan doen. Wat is die dinge in jou lewe wat vir jou belangrik is? Waaraan heg jy waarde? Skryf 'n paar van hierdie dinge neer en noem dit ook in gebed aan God. Hoe beïnvloed hierdie dinge waaraan jy waarde heg, jou dag tot dag lewe? Dink na oor die afgelope week en die keuses wat jy gemaak het, die rigting wat jy ingeslaan het. Wat sê dit vir jou oor die dinge wat vir jou belangrik is? Paulus praat hier van die dinge wat jou lewe ten diepste rig. Waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Vir hom is Christus die allerbelangrikste. Dit is Jesus wat heel maak, vry maak, nuut maak, wat die hoop vir die wêreld is. In hierdie waarheid rig sy lewe en sy bediening. Watter invloed het die waarheid van Christus op jou lewe? Hoe kan jy jou dae inrig om vir Christus te ken en vanuit sy lewegewende teenwoordigheid te leef? Dalk kan jy 'n paar gedagtes hieroor neerskryf en in gebed vir God vra om jou hiermee te help.
Ek wil jou uitnooi om saam met my by die Onse Vader gebed af te sluit. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.